Freedom came the day I let go of who I thought I should be and embraced who I already was. Jy luister vandag weer na jou pitstop inspirasie, aangebied deur Lewelig en Shaal Botha. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. In die boodskap word dit vertaal met, nou weet ek dat wanneer iemand aan Christus behoort, hy is splinternuwe mens is, 'n nuwe skepping in die kleine. Al die ou sondige dinge is dan iets van die verlede. Dan is die nuwe lewe hier. Nou die baie interessante is, in Grieks is daar 2 woorde vir nuwe. Die eerste een is neos, en dit verwys na iets wat so pas gemaak is, maar daar's reeds baie ander van dieselfde ding wat reeds bestaan. Nou hier in 2 Korintiërs 5 vers 17 word die woord kainos gebruik, en dit beteken iets wat so pas gemaak is, maar heeltemal anders is as enigiets wat reeds bestaan. Aan die einde van die winter kry die bome nuwe blare wanneer die lente begin kom. So daardie blare is neosblare. Buiten dat daar baie ander blare aan ander bome is hier die soortgelyke blare soos wat daar verlede lente aan die boom gekom het. Maar die kainos lewe is 'n heeltemal 'n ander lewe. Dit is nou daai ding waarvan ons gepraat het. Onthou jy nou nog die voorbeeld, die metafoor waarbinne ons die heeltyd werk, is die van die wurm wat 'n skoenlapper word. Dit is totaal en al nie dieselfde manier van lewe nie. Nou gisteroggend het ons vir mekaar gesê, elkeen van ons lewe of vanuit 'n verworwe identiteit. Dit is daardie ou wurm identiteit. Dit wil sê, dit is die dinge wat mense vir ons gesê het, jy kan nie doen nie. Foute wat ons gemaak het. 'n Klomp dinge wat gebeur het met ons op die lewenspad. En dit alles het bepaal hoe ek en jy oor onsself dink en voel. Ons het ook vir mekaar gesê, dit is juis in die papiefase, wanneer God ons een kant toe vat, wat hy begin om ons te herprogrammeer, om ons vry te maak van die ou wurmprogrammering, daardie autopilot en ons onwillekeurige outomatiese reaksies. Die wonder van God se liefde en genade is dat hy sê, ons begin op 'n heeltemal skoon bladsy. Die ou dinge is verby, die nuwe het gekom. So my nuwe en ware identiteit is dit wat ek in Christus is. Ons het vir mekaar gesê, my verworwe identiteit word bepaal deur buitedinge, mense buite my wat oor my dinge sê, maar my nuwe identiteit word bepaal deur dit wat God oor my sê. Nou soos wat ek en jy gisteroggend vir mekaar gesê het, moet ek en jy kies na wie se sê ons gaan luister oor ons mens wees. Ongelukkig werk dit so, hoewel ek en jy skoenlappers in wording is die ou wurmgedagtes nog steeds 'n realiteit in elkeen van ons se lewe. Kom ek gebruik 'n praktiese voorbeeld. As jy nou iets doen wat jy nou nie wou gedoen het nie, as jy 'n glas laat val, of jy breek iets, of jy doen iets wat jy nie moes gedoen het nie, wat sê jy vir jouself? Dink gou 'n bietjie. Nou as ek en jy eerlik is met onsself, dan moet ons erken, ons sê nie baie mooi en vleiende dinge vir onsself in sulke situasies nie. Nou wil ek vir jou vra, waar kom daai sê vandaan? Waar kom daai gedagte en daai outomatiese sê vandaan? En weet jy, as ons nou mooi terugwerk en kyk waar lê die wortels van daai sê, dan is dit meestal al van klein tyd af wat daai sê saam met ons kom. Net om jou 'n idee te gee, hoe diep lê hierdie wortels, wil ek dit vir jou so omverduidelik. As ek nou vir myself sou sê, nee maggies man, is jy nou deur jou polse geskiet of wat? Om daardie een negatiewe sê oor myself uit te vee, moet ek tussen 8 en 12 positiewe dinge vir myself sê. Ek moet vir myself kan sê, weet jy, ag dit was net 'n ongeluk. Weet jy moet 'n bietjie in die toekoms, wanneer jy in so 'n situasie is, mooi kyk en oplet na wat jy doen. En die belangrike ding is,
ek moet dit vir myself hardop sê, want ons breine reageer op dit wat ons ore hoor. 'n Ander interessante ding, wat het jou pa en ma jou genoem as jy droog gemaak het? Vir my is daar gesê, Charles Daniel, wat het jy nou weer aangevang? Nou ek wil jou uitdaag, gaan net so 'n bietjie op, lewe so naby in jouself en luister na die gedagtes wat in jou kop opkom, wanneer jy iets sê of doen wat jy nie moes gedoen het nie. En luister ook sommer bietjie, wat is die name wat in jou kop opkom? Môre stap ons verder op hierdie pad, sakke vol seën vir jou vir vandag.